Liewe gemeente, is ons op aarde, hoor mooi, om groot te word, kliphard te werk, kinders groot te maak, oud te word, en dan dood te gaan. Wel, is dit die lewenstaak wat vir ons opgelê word, of is daar meer? En dan moet toch meer wees, anders is hierdie lewe wat ons leef, as dit so gaan, 'n doellose stukkie tyd in die geskiedenis van miljoene, daar miljoene mense. Daar is definitief iets meer. En ons gaan vanavond bietjie daarna kyk, en ons het die laaste twee keer eintlik bietjie gekyk na, wat geef ons doel in hierdie lewe? Wat is die doel in ons lewe? As ons kyk na ons tema, algeheel is God by werk, en ons kyk bietjie na, wat sê God vir ons in die Bybel oor ons werk, nee, ons dagtaak, dit wat ons elke dag moet doen. En die gedeelte wat ons nou gaan lees, net so 'n bietjie agtergrond, Paulus was in Troas op sy derde sendingreis. Hy het na Milete gereis, en Milete was so 'n Griekse hawestad gewees, en daar het hy die ouderlinge van Efese laat kom, om saam met hulle, om 'n afskeidboodskap vir hulle te gee, en saam met hulle te bid. Nou Milete was seker so 60 kilometer van Efese af, en so dit was 'n goeie 2-3 dae se reis soen toe, om met hulle afskeid te neem, en dan weer het hulle teruggegaan. En so Paulus staan hier so op die punt weer, om op die skip te vertrek, en terug te gaan Jerusalem toe. En dan spreek hy die ouderlinge toe. Kom ons kyk vanavond na jou lewenstaak, Handelinge 20, en ons lees vanaf vers 17 tot 38. Het is aangrypende gedeelte, in Handelinge. Vanaf vers 17. Van Milete af het Paulus sy boodskap na Efese toe gestuur, om die ouderlinge van die gemeente te laat roep. Toe hulle by hom kom, sê hy vir hulle, julle weet hoe ek die hele tyd, van die eerste dag af, dat ek in die provinsie Asië gekom het, onder julle geleef het. Hoe ek die Here in alle nederigheid gedien het, te midde van droefheid, weens die vervolginge wat ek deur die komplotte van die Jode moes verduur. Julle weet dat ek niks terughou het, wat vir julle voordelig kon wees nie. Toe ek by julle in die openbaar gepreek en julle in julle huise onderrig het, ek het sowel die Jode as die Grieke ernstig vermaan, om hulle tot God te bekeer en in ons Here Jesus te glo. En nou gaan ek Jerusalem toe, daartoe gedring deur die Gees. Wat daar met my sal gebeur, weet ek nie. Ek weet dat die Heilige Gees my in elke stad verseker, dat gevangenskap en vervolging op my wag. Maar al is my lewe vir my kosbaar, reken ek dit van geen belang nie, as ek maar net my lewenstaak kan voltooi en die dienswerk wat ek van die Here Jesus gekry het kan klaarmaak. Dit is om die evangelie van God se genade te verkondig. Ek het onder julle almal rondgegaan en die koninkryk van God verkondig, maar nou weet ek dat julle my nie weer sal sien nie. Daarom verklaar ek vandag dat dit nie my skuld is as enigeen van julle verlore gaan nie, want ek het nie nagelaat om die heilsplan van God in sy volle omvang aan julle te verkondig nie. Pas julle self op en die hele kudde wat die Heilige Gees onder julle sorg gestel het. Soos wagters 'n kudde versorg, so moet julle die gemeente van God versorg, wat hy vir hom verkry het deur die bloed van sy eie seun. Ek weet dat daarna my vertrek wrede wolwe onder julle sal indring, en hulle sal die kudde nie ontsien nie. Ja, uit julle eie geledere sal daar mense na vore kom, wat met leuns die gelowiges agter hulle aan sal probeer verlei. Wees waaksaam. Onthou dat ek elkeen van julle 3 jaar lank onderrig het, aanhoudend, dag en nag, baie keer met trane. Maar nou vertrou ek julle aan God toe en aan die woord van sy genade. Die woord is magtig om julle op te bou en julle in die seëninge te laat deel wat hy aan al die gelowiges as erfdeel beloof het. Ek het niemand se geld of klere begeer nie. Julle weet self dat ek vir myself en vir die mense wat saam met my was gesorg het deur met hierdie twee hande van my te werk. Deur my voorbeeld het ek in elke opsig vir julle gewys dat ons hard moet werk sodat ons die armes kan help. Onthou die woorde van die Here Jesus, hy het self gesê, om te gee maak 'n mens gelukkiger as om te ontvang. Nadat Paulus dit gesê het, het hy saam met hulle almal gekniel en gebid. Almal het baie gehuil en hom omhels en gesoen. Hulle was veral hartseer, omdat hy gesê het dat hulle hom nie weer sou sien nie. Daarna is hulle saam met hom na die skip toe. Tot sover, ons skriflesing vanaand. Nou, soos julle kan sien, is hier baie gedeeltes in hierdie hoofstuk wat ons sou kon gebruik vanaand as 'n fokusgedeelte, en dalk sal ons later in hierdie reeks terugkom na hierdie gedeelte toe. Maar vanaand gaan ons net op hierdie gedeelte stilstaan.
Maar al is mijn leven, en dit is vers 24, maar al is mijn leven voor mij kostbaar, reken ik dit van geen belang niet als ik maar niet mijn levensstaal kan voltooien en die dienstwerk wat ik van de Heer Jezus gekregen klaar kan maken. Dit is om die evangelie van Godse genade te verkondigen. Nou gemeente, ik denk baie van ons zal kunnen onthouden toen jij klein was, het jij baie gedroom oor wat jij graag wil word een dag. Die ideale droom. Nou, ek onthou baie goed dat my broer Wilbrie, hy het altijd gesê toe hy jong was, hy wil een boef word, nee, skelm. En later het hy gesê, hy wil president word. Nee. En ons is dankbaar dat nie een van die twee gebeur het nie. Hy is nie een van die twee nie. Maar ek is ook nou op die tyd in my leven, waar my kinders begin sien wat aangaan in die leven. En hulle begin ook droom oor wat hulle wil word. So as ek vir Lucas vra, of hy kom nou deesal na my toe en sê, papa, ek dink ek wil eendag 'n papa word. Nee. Want hy sien, hoe is het om 'n papa te wees? En hy sê nog, daarmee saam ook, en hy dink hy gaan met mama trou. Nee. Christian, op die oomblik wil 'n treinskoonmaker word. Nee. Maar so het elkeen van ons 'n droom van wat hy wil word eendag. Ons droom ons. Ons is, of ons het al vir mekaar 'n paar keer in hierdie reeks gesê, ons is gemaak om te werk, en daarom kan ons daaroor droom ook. Ons is gemaak om te werk en ons werk, want daardoor sorg ons vir onsself, en vir ons families en gesinne, en ook vir die armes, dit het ons toch raak gelees hierso. Ons werk omtrent 8 tot 10 ure op 'n dag. Mense wat vir mekaar ontmoet vir die eerste keer, sal vinnig die eerste vraag wat hulle vir mekaar vra is wat doen jy vir die lewe? So, die vraag vanavond is werk werk? Of kan ons en wil die Here, kan die Here dit gebruik as iets anders vir bloot die feit dat het net werk is wat in ons lewensonderhoud voorsien? Kom ons kyk. Want hier in vers 24 gee Paulus 'n bitter belangrike afskeidsboodskap. Ek het vir jou 'n bietjie dit gemerk daarso die woorde. Hy sê, maar al is my lewe vir my kosbaar, reken ek dit van geen belang nie, as ek maar net my lewenstaak kan voltooi. En die dienswerk wat ek van die Here Jesus gekry het, kan klaarmaak. Dit is om die evangelie van Godse genade te verkondig. So hier is 'n paar kernwoorde en hier is 'n paar definisies daarvan. Lewenstaak, as Paulus praat van lewenstaak, dan is dit die doel in die lewe en jou verpligting teenoor die taak. Ons kan sê, dit is jou missie. Dienswerk is die rol wat jy speel, waar jy iets of iemand bedien. As ons sê, van die Here gekry het, dit wat dit beteken is, om iets van God te ontvang, waar die initiatief lê by die een wat gee, met ander woorde by God. Maar die fokus op die oordrag is by die een wat ontvang. En dan die evangelie natuurlik is om te vertel van die goeie nuus gaande Christus se genade. Nou, liewe gemeente, dit is so dat God het vir Paulus op 'n baie spesiale manier geroep om die evangelie te verkondig aan Jode en aan heidene tot in die uithoeke van die wêreld. Dit was sy spesiale taak as apostel. Maar het is mos so dat as ons sê ons is volgelinge van Jesus Christus, dan het Jesus vir my en vir jou ook daai opdrag gegee. In gedeeltes soos, jy moet my getuies wees, maak disciples, vertel van die wêreld, van die groot dinge wat God gedoen het. Nee, dit moet die eerste prioriteit wees. En my vraag vanavond aan jou is dit? Jy sien, ons maak baie van ons alledaagse werke. En ons het in hierdie reeks gesien, dis goed so. Want dit is waarvoor ons gemaak is. Nee. Dis die taak wat God vir ons gegee het, ons met die aarde bewoon en bewerk en uitbrei en vervul en meer maak en opbou en ons vat en ons doen dit saam met hom. Maar die opbrengs daarvan gee dalk vir jou hier in hierdie lewe 'n gemaklike, lekker lewe. Maar die Here Jesus sal 'n paar keer vir ons in die Bybel gesê het, maar onthou dat hierdie dinge wat jy op aarde bymekaar maak, kan jy nie saamvat hemel toe. En dan sê hy gedeeltes soos, maak eerder vir jou skatte in die hemel bymekaar as hier op aarde. Want dit wat jy hier op aarde verwerk, en dit wat jy opbou, en dit wat jy het, gaan niks beteken
as jy vanuit 'n Christelike perspektief kyk na dood in die lewe hierna nie. So die ding is, wat sal gebeur as jy jou werk of daar waar jy besig is in jou alledaagse lewe anders benader? Kom ons maak vir een oomblik die sommetjie, want op die oomblik is ons sommetjie, sal ons sê, ons werke is ons lewenstake. En die oomblik wat jy dit sê, dan skei ons eintlik werk en God van mekaar af. Want dan sê ons wel, of dit is die implikasie daarvan, want wat ons sal sê is ons het werk en ons is ook gelowiges. Maar die twee is amper half geskei. So kom ons maak vir een oomblik vanaand die evangelie, jou lewenstaak, as eerste prioriteit waarvoor God my en jou geroep het. En ons maak jou werk die voertuig waarmee jy jou lewenstaak voltooi. Denk jy nie, daar sal ook meer sin daarin wees? Jy weet, ons het al baie van mekaar gesê hierdie jaar, en in hierdie jare wat verby is, ons is geroep om soos Jesus Christus te wees. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle, nee, om sy beeld te dra, Romeine 8 vers 29, 2 Korintiërs 3 vers 18, Matteus 10 vers 16, nee, ek stuur julle. So dit is een God wat ons stuur as sy kinders met sy eienskappe in ons deel van ons, om het te kan doen. Met ons weet, God is een God wat stuur, nee. Dit is deel van sy natuur, nee. Hy is diensbaar, hy is onselfsigtig, hy is die wat kom soek en te vind, die wat verlore was. Hy tree versoenend op, gee, genesing, noem op, nee. So as ons verstaan vanavond, en ek gaan nou die lyne by mekaar bring, as ons vanavond verstaan dat die mense die kerk is, en as die kerk sy hooftaak is om die evangelie te versprei, en sy rede vir bestaan is om die evangelie te versprei, dan is dit precies wat die kerk moet doen. Maar dit is nie net iets wat ons doen op Sondag, nee, soos julle weet, of net doen wanneer dit vir ons gemaklik is nie. En dit is vir ons die lyne by mekaar wil bring. Want wat kan gebeur as jy jou werk gebruik as voertuig om jou lewenstaak te voltooi? Weet, en ons kan dit doen. As ons sê, maar ons weet nie, ek weet nie of ek die gawe het nie, ek weet nie of ek het kan doen nie, dan sê ons eintlik daardeur dat ons ontken dat ons van Godse eienskappe, wat 'n stuurende God is, dan nie in ons is nie. Maar toch is dit so dat daai goeders is deel van ons RNA, nie, of DNA is dalk 'n makliker woord. So as ek en jy, en volg hierdie redenasie, as ek en jy vanaand verstaan, dat ons het God as 'n vader. En as ons praat van RNA, dan is jy die produk van jou ma en pa. Jy dra hulle eienskappe binne in jou. Dit is wat jou maak, nie. En net so as ons God as vader is, het, dan dra ons sy DNA in ons. Daai eienskappe wat maak dat hy soek, dat hy stuur, dat hy vertel, dat hy versoen, dat hy gee, dat hy onselfsigtig is. Dit lê binne in jou in gebed. En as iets soos verlore mense op God se hart is, dan hoor dit ook op ons hart te wees. As Jesus Christus, en staan hierdie beeld so mooi, ons is, staan bekend as sy liggaam ons, en vanavond gaan ons as sy liggaam nagmaal gebruik. En ons sê, maar Jesus is die hoof van die liggaam. So as ons dink aan Christus, as toe hy mens geword het, en dit wat hy kom doen het op aarde, om te kom versoen, verlossing te verkondig en dit te bewerk self, hy het vir ons gedoen. As dit hy is wat op aarde rondgestap het, en dit gedoen het, en die kerk is sy liggaam, dan behoort ons dit ook te doen. Dit wat op sy hart is, moet ook op ons hart wees. Vir die jonger mense vanaand, wil ek hierdie stikkie handvatsel gee. Ek glo jy sal kan verstaan. Rio is 'n animasiefilm. En die gedeelte wat ek vir jou wil wys vanaand in hierdie animasiefilm, het my baie herinner aan waaroor ons vanaand praat. Blue is 'n papegaai.
wat nie kan vlieg nie. En op een snaakse manier ontmoet hy een vroukiespapegaai wat kan vlieg en hy wil, en die vroukiespapegaai wil hom baie graag leer vlieg. En op een punt in die film staan hulle op een berg. En ek wil vir jou vanavond wys wat gebeur en dis net een handvatsel, dis nie evangelie nie, net een handvatsel om dit iets daarvan te verstaan. Kyk gerus hierna. In die begin, dalk het jy het gemis, dan sê Blue, ja, maar hy kan nie vlieg nie, hy wens eerder hy was in die hokkie van hom, nie, waar hy met sy speelkie kan speel en op sy wieliekie kan ry, dit is sy veilige plek. Nie. Maar die hokkie is nie waar een voël hoort nie. Nee, hy is gemaak om te vlieg, nie. En dan herinner hy die voël en die swart vir hom en sê vir hom, Blue, dit is ingebed in jou. Jy is gemaak om te vlieg. Dis iets wat 'n voël moet doen. Weet, en dit het my laat dink baie aan hoe dit wat God is en waarvoor hy my en jou gemaak het om te wees, is in ons. En in baie keer is ons te bang om te doen waarvoor ons geroep is. Nee, ons wens eerder ons kan in ons gemakzone bly, in ons hok en ons kan met ons spieelkie speel en op ons stokkie wieg. Nee. Maar dan is dit nie waarvoor jy geroep is om te doen nie. Dan vlieg jy nie. Nee, ons roeping en ons taak is nie in ons, om ons gemakzone te bly nie. Ons roeping en ons taak is om heel eerste die evangelie van Godse genade te verkondig. En vir ons gereformeerdes is dit baie sterk, soos daai voël gesê het, nog 'n kopding. Ons weet hoe om dit te doen. Maar jy moet afsak in die harte. En jy moet dit voel. Jy moet dit beleef. Ek dink 'n groot ding hierso, wat my bygeval het hierdie laaste paar weke oor dit is, ons as gelowiges sit baie hierso, en is goed, nee, want dis hier waar ons die geleentheid het om die woord van die Here te hoor. En ons kry die evangelie en dit is 'n kopding. Maar weet jy, as ek sien wat in Afrika aan die gang is, hoe mense tot bekering kom, dan is dit wat maak dat mense snap, as jy sien maar iemand wat verlore was, ken nou die Here Jesus Christus, en hy word gevoeg by 'n gemeente soos hierdie. Dis dan wanneer daai kopding hart toeskuif. En wat dit jou aansteek om te sê, maar ons moet allemaal vlieg. Ons moet nie in ons hokkie sit nie. Hey, dis ons roeping, dit is ons eerste prioriteit. Dit is ons lewenstaak wat op elkeen van ons gelê is. En dis die eerste prioriteit bo enigiets anders. Om vir mense van Jesus te vertel. En jou sekondêre taak is die manier hoe jy dit doen. En daarvoor het die Here vir ons, glo ek, werke gegee, of dagtake gegee. En wat is die inhoud? Paulus sê, om die evangelie van Godse genade te verkondig. Wat is die inhoud daarvan? Die inhoud is so eenvoudig. Die inhoud is die van 'n God wat die wêreld so lief gehad het, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat aan hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Hy sê, maar al is my lewe vir my kosbaar, reken ek dit van geen belang nie, as ek maar net my lewenstaak kan voltooi. Kyk wat sê hy hierso in Filippense. Hy sê, Jesus heel eerste, bo alles. Wat eers my bate was, wat eers my belangrik was, beskou ek nou as waardeloos van Christus. Terwille van Christus, ja nog meer, ek beskou alles as waardeloos, want om Christus my Here te ken, oortref alles in waarde. En terwille van hom, sal ek alles prys gee. En beskou ek dit as verwerplik, sodat ek Christus as enigste bate kan verkry. En as dit die geval is, dan leef dit in ons harte. En dan maak dit dat ons kan vertel van hierdie Christus wat in ons harte leef. Jy weet, Jesus op aarde, wow, hy het sy lewenstaak voltooi. Nee, hy het 'n baie unieke roeping gehad uit die aard van die saak, was dit God self, nee. Maar kyk wat sê hy in Johannes 17, hy sê, ek het u op aarde verheerlik deur die werk te volbring wat u my gegee het om te doen. En hy het dit gedoen. Hy het 'n harde lewe kom lei. Vanoggend in Kaapstad vir hulle mooi verduidelik weer hoe het kruisiging gewerk. Nee, hy het kom sterwe. Hy het kom soek en kom red die wat verlore was. Hy was diensbaar. Hy het gekom om te eet en te drink, mure af te breek.
als een manier om evangelie te verkondigen. So jou levenstaak is toe nou om die evangelie van God se genade te verkondig en gebruik jou werk as die voertuig daarvoor. Paulus se voertuig was dat hy 'n sendeling was. Hy is dalk 'n rentmeester, ag 'n rekenmeester. Onderwyser, prokureur, tuisteskepper, nê, 'n ma, 'n pa, 'n skoolier, 'n student, 'n ambagsman, nê, maak nie saak wat jou werk nou is nie. Gebruik dit as 'n voertuig om die primêre roeping waarvoor jy geroep is, want dit wat jy mens, dit wat jy nou met mense deel hier oor ons werk, is goed nê, dit dra by tot hierdie lewe. Maar dit wat jy met hulle deel oor Christus, gee vir hulle die lewe hierna. Mag jy 'n nuwe lewensvervulling en 'n nuwe lewensgerigtheid kry. Omdat jy nie aan jouself dink nie en omdat jy net weer jou prioriteite 'n bietjie rondskuif. Amen. Kom ons sit weer en bid ek vir ons. Hemelse Vader, ons wil vanaand vir U dankie sê dat U vir ons weer hierdie simbole gegee het vanaand. U het vir ons twee sakramente gegee, Vader, om ons op 'n baie praktiese manier te herinner wat dit is wat U vir ons gedoen het. Vader, en ons wil vanaand weer bid dat U deur die Gees ons hierdie opregte voorneme sal gee om al meer ons lewe oor te gee, sodat ons versterk kan word deur U brood en U wyn wat ons vanaand gedrink het. Dat ons vanaand onsself kon herinner dat hierdie lewe nie oor ons gaan nie, maar dat dit gaan oor U. En die hoogtepunt van hierdie lewe is U wat minder gemaak het van jouself, sodat ons kan lewe en dat ons kinders van die Vader genoem kan word. Vader, help ons, soos ons gebid het, dat ons minder van onsself sal maak. Dat ons elke dag U sal bely en dat ons U bly sal verkondig totdat U terugkom. Want deur hierdie maal vanaand, Vader, bid ons, laat U koninkryk kom. Vader, ons bid dat U sal terugkom om die kinders te kom haal en hierdie aarde nie te maak, sodat ons in 'n verhouding weer met U kan lewe, soos wat U dit bedoel het om te wees. Dat U alles sal kom nuut maak, en hierdie nagmaal wat ons vanaand gebruik het, getuig juist daarvan, dat ons uitsien om saam met U aan die feestmaal te kan aansit wat voorlê. Vader, U ken elkeen van ons harte. U weet waar ons moet verstellings maak. U weet daar waar die Heilige Gees keer op keer vir ons hierdie indruk skep van wat ons moet verander, waar U ons aankla oor sekere dinge. Vader, help ons om daar ook minder te maak van ons eie beeld, van ons eie genietinge in hierdie lewe, sodat U op die troon van ons lewe sal wees. U is op die troon van die lewe. Help ons om in ons harte om dit net vanaand weer opnuut te besef. Ons bid hierdie dinge in die naam van ons verlosser, Jesus Christus. Amen.